Meer as 5000 liedjies is verjaar ingeskryf Afrikaanse liedjies vir die 26ste ATKV Crescendo wedstryd en Petronel Baard was die algehele wenner geweest. Baie geluk in die eerste plek. Dankie. En vertel ons 'n bietjie, dis 'n redelike groot prys en 'n verskeidenheid goed wat jy gewen het. Ja, dis alles ter waarde van R96000 wat 'n groot figuur is. Maar dis net kontant, jy kry 'n kontant bedrag en dan deel daarvan gaan vir die musiekvideo wat nou vir so 3 weke op geraas gespeel is en dan die ander deel vir 'n CD-kontrak. Dat jy 'n CD kan maak. Daai CD-kontrak en jou eie CD, dis half 'n gulde geleentheid. Dis 'n fantastiese geleentheid. En die kompetisie het fisiek lank aangegaan, so 5 maande en ek dink by elke uitdend rondte wonder jy gaan ek nou uitval en nou uiteindelik om hier te sit is 'n ongelooflike voorreg. Is regtig 'n voet in die deur, jy kan daarmee maak en breek soos jy wil. Wat is die motivering, jy weet, om 'n mens, jy sê dis 5 maande, dis harde werk, dis senitergend. Wat is die motivering? Ja. Ek dink as jy passie vir musiek en jy wil graag sing, is jou droom. Dan is Crescendo een van die grootste dinge in die beste besluit om te neem. Jy stuur slegs 2 liedjies in en dan kyk jy wat gebeur, want baie van ons landse voorste sangers het daar begin. Mense soos Kobou Wickham en die Kileski Brothers en Ines Benardi self het die competitie gewen en van toe af het jy regtig net baie blootstelling gekry en het help jy op die pad so en toe. So ek dink as jy moet jou werd, is meer as jy moet jou werd, selfs net om een van die finaliste te wees. Beteken die fysieke blootstelling, die video's wat gespeel is, die muziek op die radio, alles. Ja. Mense hoor van jou. Ja. Die muziek moet jou eie muziek wees? Nee, dit weinig nie. Jy kan, zolang jy goeie stem met jy wil inskryf, kan jy. Interessant genoeg, baie van die inskrywings van die jaar was eie oorspronkelijke muziek geweest, myne onder andere ook. Nou, waar kom die belangstelling vandaan? Want jy is wat drama. Dis ja, ek is wat drama. Ek doe nou my neers in toneelspel en cabaret. Ek wil nog altyd sing. Ek wil graag, ek het 'n passie vir Afrikaans, en vooral Afrikaanse muziek. Ek dink ek gebeur baie opwindende goed nou. So dit kom al van lank af aan, dat ek sing, sal konserte sing, maar ek het hierdie jaar eers regtig begin muziek skryf. En ek wil dit graag ontwikkel. Dit is net een van my drome, definitief. Dit is nog meer interessant dat jy sê, daar's nuwe dinge aan die gebeur in Afrikaans. Soos wat? Wel, ek dink, vir die eerste keer in geskiedenis kan ons werklik objektief gaan staan en kyk na ons taal. Ons hoef niks meer weg te steek nie. En daar is soveel geleenthede nou, ons kan oor see gaan met Afrikaans vandag, soos baie kunstenaars wel maak. Ek weet van die wêreldgebonde kultuur, dit is onlangs gepubliseer, bijvoorbeeld. Interessante nuwe skrywers soos Willem Swart en Koos Kombuis. Ek dink dat baie blootstelling vir nuwe dinge in Afrikaans, soos programme wat geraas ook wys baie keer. Ja. As jy nou sê, jy skryf jou eie goed, jy weet, dit is altyd interessant om te hoor wat noop mense om te skryf. Ja. Wat inspireer die liedjies? Gewone goed. Gewone goed. Dus bijvoorbeeld hierdie liedjie was 'n liefdesteleerstelling. Wat met almal gebeur. So jy skryf het 'n manier en jy sê van, vir my is musiek en sang, ek het taas is om dinge myself naar vooruit te bring. As ek ontstel te gaan speel ek klavier. So en dit inspireer dit verskillende goed. Ja. Petronel, en waar vandaan, hier vandaan af, maar waar toe nou? Wel, hier vandaan op hoop ons net vorentoe en groter. Ek is nou bezig met onderhandel om te kyk, wie gaan my help met die serie en waantoe dan. Maar intussen beplan ek 'n paar een trouvertonings om met 'n toer oor die land wel uitsoer te gaan graag in aardklop. Spesifiek cabaret type vertoning? Ja, soort van. Is dit so, te beperkend? Glad nie. Ek denk nie so, ek denk is een behoud binnen die ding, om aan een stadion bijvoorbeeld die bestel. Ek denk my stel is, ek was tussen haar en Lorika Raag, so is vir baie mense het goedkomend. Is dit bloot net verskeidenheid muziek of wil jy een story vertel? Ek denk, ek wil mense een story vertel van, ek verstaan, soort van waar jy gaan partij keer, klinkt soos een cliché, maar as mens kan sing oor dinge wat mense seer maak, dan kan mense in die publiek voel, jy is nie so alleen nie. Want ek dink oor die seer maak, jy sê, dis een liefdesteleerstelling wat hierdie liedjie geïnspireer? Ja, Hangers in die Kas. Kom ons luister na. Baie dankie, jong. Is dit vir ons slaap?